Dit was nou vir my baie lekker om my jong laities en my broer te verf met die verfballonne, maar nou vir verf van 'n hele ander soort saam Nadine van Tjhoko Paint. Nadine, wat gaan ons vandag doen? Jou, ek weet jy is nou so vaardig. Ewi. So ons gaan 'n braaikamer regryk. Dit klink goed. Ons almal het daai vertrek in ons huis waar ons baie tyd spandeer en wat 'n bietjie 'n aandag nodig het. So tussen stencils en modspot en alles wat jy my geleer het in seisoen 1, na hierdie seisoen sal ek alles kan doen. Ja, jy gaan selfs weet na vandag hoe om 'n yskas te verf, Jo. Oh. Is jy reg hiervoor? Ek is altyd reg, jy weet, ons my hande staan nie krom vir werk nie. Nou kom, ek het jou gunsteling kleur vir jou gekies, Jo. Ek neem anders met plek. Jep, so maak jou sponsroller lekker nat, rol hom lekker deur. Jy werk bo, werk mooi egalig netjies, ek werk onder. Hoor jy Nadine, dat jy hierdie yskas behandel met enigiets? Ons het hom goed afgewas met lakverdinner en so 40 minute kans gegee om te droog. Jy weet ek love 'n swart yskas. Moet hy by hierdie plek staan of kan ek hom huis toe vat na die tyd? Nee, Jo, ons kan onderhandel. Hoor jy so, ek maak strepe hierso wat ek dan weer wil oorgaan, dan maak ek nog strepe. Moet ek jou help? En jy kan as jy wil, dit moet net met 'n rollertjie oorrol. Net om hy... Net om hom egalig te maak. Hoor jy, hierdie is nou 'n goedkoop manier om 'n yskas weer duur te laat lyk. Absoluut. Splinter net. Hoor jy, hierdie yskas lyk nou al blerry smart, maar ek gaan jou nie vra is dit al wat ons gaan doen nie, want ek weet daar is nog. Jy is heeltemal reg, ons moet 'n tweede laag verf. Oké, okay, so hierdie moet eers behoorlik droog word. Ja, en dan nog iets. Terwyl ek gaan probeer uitvis wat nog iets is, gaan ons hierdie ding gou nog 'n laag verf gee. Sien ons julle net nou. So ek en Nadine het nou klaar hierdie yskas geverf, twee lae opgesit en hy lyk soms 'n splinter net. Nadine, wat is daai ietsie anders? Ons gaan nou ons reels op hom verewig. Het jy 'n braaireel? Definitief. Wat is dit? As ek jou nooi vir 'n braai, verskaf ek die vleis, want ek is bang jy daag met 'n blerry chicken flappy op. Geldige reel. Almal het mos daai een tel wat hoender bring, vrug, groente. Wat is jou reel? Jy kuier lekker. Dit is 'n goeie reel. Goed, is jy gereed? Altyd. Nou, ons kan ons yskas gebruik of as 'n bordkruit oppervlak, so jy kan met chalk op hom skryf, of ons gaan stenselwerk doen op hom en dit is iets wat ons nou gaan doen. Kan jy dit nog onthou? Natuurlik. Hulle noem my Stensel Engelbreg. Nou kom Stensel Engelbreg, wys vir my. Wat kan jy onthou? Net so, eers maar. Ons plak net die maskeerband om te voorkom dat die stensel skuif terwyl ons besig is om te werk. So die Stencil of Paris is 'n produk wat jou stenselwerk relief gee. En ons gaan dit bietjie verkleur met 'n tjoko kleur, net dat hy nie spierwit op die oppervlak is nie. En ek gaan stensel. Ek wil net seker maak ek wend genoeg aan, nie te dik nie. Net en mooi egalig. Weet jy wat dink ek? Wat dink jy, Jay? Kan jy daai so dik aan sit? Ja. En dan die onderste skryf dinner. Dat die braai reels half soos in bold italic is en die ander net in fine print. Wys my wat jy bedoel. Ek gaan hom so, jy hoor wat ek sê. Ja, ek hou van jou idee. Ek sal die onder skryf. Ok, gaan ons hom van onder af boontoe optrek. Yes, like. Kyk nou hoe mooi is dit. Jy impress my in elke episode en sê, kyk nou hoe mooi is dit. Ek gaan ophou dit sê. Kyk hoe blerry oulik is ons. So nou dat hy klaar gestensel is en as hy droog is. Ons gaan hom seal met die kleurglys, net om hom meer vlekbestand te maak. Maar dit sal ons eers doen as die stensel heeltemal droog is. Dan is hy gereed om gebruik te word. Great. Jy het my nou so hard laat werk. Ek dink jy skuld my iets koud. Of jy vir my.